Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Vanoggend wil ek vir jou boodskap gee van wurmpie tot 'n nuwe dors slee. Daar was 'n tyd in my lewe gewees waar ek baie vertrap was. En regtig het ek dit ervaar, dis 'n wurmtyd in my lewe. En ek onthou die oggend so goed, toe ek in die son in my kamer op die mat gesit het. En dat die Here vir my sê, dit is so goed dat jy voel soos 'n wurmpie. En ek het nie verstaan wat die Here se woorde is nie. En toe lei Heilige Gees my na hierdie skrif toe. Al is jy klein Israel, en ek wil hê jy moet nou jou naam daarin sit. Al is jy klein Leonie, en al voel jy soos 'n wurmpie, ek sal jou help, sê die Here. Die groot God self gaan jou red. Ek maak jou soos 'n masjien waarmee 'n mens graan dors, wat nuwe skerp lemme gekry het. Jy sal selfs berge kan dors en hulle fyn maal. Jy sal heuwels aan flarde kan sny soos graanstoppels. En natuurlik het ek 'n preek voorberei op hierdie skrifgedeelte. En as jy my goed ken, sal jy weet een van my gunsteling woorde is, kom ons kyk wat gaan gebeur. En in my hart sal ek altyd die volgende sê, kom ons kyk wat gaan God doen. Dis iets waaroor ek baie sterk voel in die bediening, waar ek dit geleer het. In harde lesse sal jy hoor ek sê dikwels, of ek wen, of ek leer. Tydens 'n erediens deel ek 'n droom wat ek gehad het. En in die droom het ek saam met Jesus geloop. Maar Jesus het met sulke driftige, ewige tree geloop, dat ek gesien het selfs hoe sy hare op sy kraag opwip. En soos hy loop, het ek naderhand langs hom begin hardloop net om by te bly. Ek het saam met Jesus op 'n groot berg af geloop. Maar Jesus het nie gestop nie. En toe sy borskas die berg tref, het die klippe oopgespat, die rotse, hy het letterlik 'n pad deur die berg geloop. En so het ek, terwyl ek op Kruiskyk bedien het daardie tyd, die woord gebring, die droom gebring. My woorde was nog, ek deel hierdie droom met jou, want uit daardie droom uit en uit daardie skrif uit het die preek gekom. Maar wat ek nie besef het nie, is dat 'n drankverslaafde op daardie oomblik Kruiskyk gekyk het. En dat hierdie man hom so ingeleef het in hierdie preek, dat toe ek sê Jesus se borskas die berg getref het en die berg oopgespat het, en hy deur die berg geloop het saam met my, op daardie oomblik was daardie drankverslaafde man van jare verlos. En toe hy vir my die getuienis bring, en hy bel my in trane, en hy sê vir my, ek wil net vir jou sê, wat het met my gebeur? Toe was dit vir my so amazing. Want weet jy wat? 'n Wurmpie het sulke swak tandjies. 'n Wurmpie kan niks aan 'n berg doen nie. Maar God sê, al voel jy soos 'n wurmpie, al is jy wurmpie, sal hy van jou maak 'n sterk, kragtige dorsslee wat 'n berg sal fynmaal. So moenie skrik vir die tye wanneer jy swak voel nie. Moenie vir die wurmpie tye skrik nie, want dis die tye waar God jou seën. En mag jy vanoggend beleef, klein wurmpie, dat daar 'n plek is waar jy ook deur jou berg kan gaan, waar jy jou berg soos 'n dorsslee sal fynmaal. Wanneer jou berg is goed van die verlede, goed van die hede, goed dalk van die toekoms, wat jy vrees, wat jy God se beskerming nodig het. Weet jy hoe sterk sal jy raak, klein wurmpie, as die krag van Jesus se bloed oor jou kom? Weet jy hoe gesond sal jy word van elke wond, klein wurmpie, as jy Jesus se liggaam inneem? Sal dit van jou maak 'n kragtige dorslee wat niks uit jou verlede uit jou sal stop nie. Niks wat mense aan jou gedoen het nie, oor jou gesê het nie, vir jou beplan het nie. Niks wat mense jou mee gewond het, sal jou kan stop nie. En so wil ek vir jou sê, hoe word so 'n berg gebreek, soos in daardie droom van my? Hou net by Jesus. Bly net by, al moet jy hardloop langs hom. En al sê jy vir my vanoggend ek's moeg gehardloop, dan sê ek vir jou, jy sal krag ontvang soos die Heilige Gees oor jou kom. En dan wil ek vir jou sê, kom ons kyk wat gaan gebeur as Jesus se borskas die berg in jou lewe tref. Dit sal oopspat, dit sal fyn gemaal word, asof daar nooit 'n berg van rots, van klippe was nie. Jy hoef nie oor die berg te gaan nie. Jy hoef nie eens vir die berg te sê om homself op te tel en in die see te gooi nie. Jy en Jesus sal saam deur daardie berg gaan. Amen.